Hi, ek is Jacomarie van die Herald en vandag het ons Wysheid Woensdag. Ons het vroeër vandag berig oor 'n ma in Randfontein wat gearresteer is nadat sy haar twee kinders met 'n strykyster die afgelope skoolvakansie gebrand het. Ek is hier by 'n kenner by Wawa om ons 'n bietjie meer te vertel oor kindermishandeling in die omgewing. Welkom. Dankie. My naam is Francina, ek is van Wawa. Wawa staan vir Women Against Women and Child Abuse. Ons is ook 'n Victim Empowerment Center. Ongelukkig is die kindermishandeling 'n groot probleem in ons gemeenskappe en selfs nie net in toekoms rus nie, maar reg rondom Randfontein, as ons dit nog kan verder uitbrei. Soos ons dan ook graag op die TV sien wat gebeur is, dat het is meestal die naastbestaandes wat ons kinders seer maak. So, en ons kindertjies is so klein, wie kan vir hulle beskerm? Hulle het dan reeds vir ons nodig as die ouers om hulle te beskerm. En dan ons ouers vergeet dan dat ons geweld wat ons het in ons huise in waarin die kinders uitkom, dat die klein kindertjies is daar, hulle witnesse, hulle sien wat gebeur, hulle hoor. En ons is net op ons as groot mense. Die fokus is net op ons, die geweld wat ons doen met mekaar het, die gesinsgeweld. So ons vergeet dat die kinders nodig aandag, hulle nodig liefde, dit is regtig al wat 'n kind nodig het. So ons sien voorsien in die basiese behoeftes dan daar. Daar is kinders wat dan ook selfs dan geneglect word, waarvan hulle basiese behoeftes glad nie voorsien word nie. So in die gevalle nou kan ons ouers het altyd verskonings, ons maak verskonings, ons is frustreerd. Die pa gee nie geld nie, dit het gebeur. So ek kan nie, hy doen dit aan my, so ek moet my geweld op die kind uithaal. Ek moet my frustraties op die kind uithaal en dit is verkeerd. Soos ek sê, ons moet seker maak dat hy kinders gesond is. Hy kinders het 'n ek wat hulle beskerm, 2005 op dit uit. Die ek focus op what's in the best interest of the child. So hulle, ons as ouers, moet nie dit vergeet nie. Wie gaan na my kind omsien as ek dan die kind seer?